Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte is ten bate van die Dr Otto Opvoedingsfonds. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae Dr Otto Opvoedingsfonds. Op Dinsdag 12 Augustus gaan die Hawe streek se lidmate lekker by die kerk kuier oor 'n koppie sop en brood. Dis 12 uur die middag in die sysaal van die kerk. Indien u graag wil kom of indien u navrae het, skakel gerus vir Maritjie Buys by 076 416 3498 of Linda Brandon by 082 787 8237. Woensdagoggend 10 uur is die gebruikelike voorbeding by die kerk en om 17:30 is dit weer Leef Logos tyd. Almal is welkom. Alle dames van 50 jaar en ouer word uitgenooi om deel te word van 'n omgeegroep. Ons kom by mekaar op Dinsdagoggend 19 Augustus om 10:30 by die kerk. Vir enige verdere navrae kan u vir proponent Diona Oukamp kontak by 082 470 8144. Daar is nog heel wat feeslyste by die kerkkantoor en ons vra asseblief dat ons wijksleiers dit moet kom afhaal om deur hulle wyke te neem. Dan benodig ons dringend items vir hierdie jaar se wit olifanttafel en ons doen regtig 'n beroep op u om asseblief enige bruikbare artikels wat in die pad is by die huis vir ons aan die kerkkantoor toe te bring. Ons sal baie graag weer 'n lekker vol en interessante tafel wil uitpak vir die gemeentefees. Alpha onder leiding van Jacques Du Plessis beplan om 'n wonderlike huwelikskursus aan te bied. Vir enige meer inligting hieroor kan u vir hom kontak by 072 460 9951. Dit beloof regtig om 'n baie wonderlike geleentheid te wees om saam te leer, saam te kuier en mekaar te geniet. Die tye en datums vir hierdie kursus sal nog later bevestig word. Alle belangstellendes word vriendelik uitgenooi na die bekendstelling van 'n nuwe dimensie-inisiatief vir Stilbaai. Dit gaan plaasvind op 13 Augustus by die Waanhuis by Jagersbos en dit gaan wees 17:30 vir 1800 uur. Toegang is gratis, maar Jagersbos vra vir spyseneringsdoeleindes dat jy asseblief indien jy sou wou kom, sal RSVP voor of op 8 Augustus om 1600 uur by 028 754 3489. Ons harte gaan uit na die families en vriende van Betty Kleinhans, Mike Steytler en Karel Borghardt wat die afgelope week oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor hul families in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. Badisa Stilbaai se liefdadigheidswinkel Baie vir Bietjie is op soek na lekker warm klere, beddegoed en breekware. Enige moontlike skenkings kan by die Badisa kantoor of by Baie vir Bietjie winkel self ingegee word. Baie dankie vir almal se hulp. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en geseënde week hê.